Gesindheid is so geweldig belangrik. Mense sien mekaar raak, neem waar hoe 'n ander persoon is en wat hy van hom kan verwag, bloot deur te let op sy gesindheid. En 'n gesindheid is nie altyd iets wat verbaal gesê word nie, maar 'n houding, 'n manier hoe ons onsself handhaaf. As ons onsself hoogwaardig en meneertjie-agtig en so aan wil hou, dan is dit nie 'n gesindheid wat maklik aanvaar word tussen ander nie. En ons vind dit so moeilik om die regte gesindheid te hê deur byvoorbeeld nederig te wees, inskikkelik te wees en bietjie ons eie regte een kant toe te skuif. Paulus praat daarvan in Filippense 2 vers 5. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Christus Jesus is die voorbeeld van die regte gesindheid. En 'n mens kan hierdie gesindheid net handhaaf as jy weet hoe Jesus homself gehandhaaf het. Ons weet dat hy in baie moeilike omstandighede moes staan by die waarheid en dikwels uitgetart is om mense dalk as dit ek en jy, as dit ek was, sou ek dalk lankal kwaad geword het vir hulle en hulle sleg gesê het. Maar by Jesus sien ons iets anders. Hy besef daar is 'n groter verantwoordelikheid as net om 'n argument te wen, as om net tussen mense met eerbied behandel te word. Op die ou einde gaan dit nie oor die dinge nie. Dit gaan inderwaarheid oor die groter saak, oor die ander persoon se behoefte om Christus te ken, om Christus te kan waardeer deur wat hy by jou en my leer. Kom ons dra hierdie gedrag saam met ons. Kom ons maak dit ons gesindheid, soos Jesus dit gedoen het. En ons handhaaf onsself op so 'n manier met groot sukses. Loop mooi.